Rol dit rond. Genesis 24 verse 62 en 63 sê: En Isak het uit die rigting van die put Lachairoi gekom, want hy het gaan woon in die suidland. En Isak het teen die aand uitgegaan om te peins in die veld. Omdat ons elkeen verskil, ontwikkel ons tipiese maniere om die Here te nader en te dien. Sommige Christene is intellektueel en ander emosioneel ingestel. Nog 'n manier is 'n meditatiewe benadering. Sommige wil eenkant wees, alleen waar hulle kan dink en bid. Daar bepeins hulle die woord, rol dit rond in hulle gedagtes, bedink die betekenisse, skryf dit in hulle joernaal. In stilte fokus hulle op die Here. Te midde van 'n klomp mense is dit vir hulle te moeilik. Is jy so 'n Christen? Wel, dis wonderlik. Ons sien Isak ook in die veld loop en peins, dalk oor die Here se plan vir hom nadat sy ma oorlede is en hy nog moet trou. Sy gebed is beloon, want toe hy opkyk, sien hy vir Rebekka. Jy mag maar jy wees by die Here. Kom ons bid saam. Almagtige God, U is te groot vir my om vinnig te verstaan en uit te klaar. Ek moet dink oor wat U sê, my hart doelgerig op U rig. U toelaat om in die stilte met my te werk. Verhoed egter dat ek die gemeenskap van gelowiges vermy, want dis ook belangrik. Amen. Die Here seën jou.